Jou daaglikse CLF inspirasie. Jesus is die Here van almal. Toe het Petrus aan die woord gekom en gesê: "Waarlik, ek begryp nou eers dat God nie onderskeid maak nie." Handelinge 10 vers 34. Petrus het na baie dorpe gegaan om die woord van God te verkondig. In daardie tyd het die mense gedink dat Jesus net vir die Jode gekom het en dat net Jode in die hemel sal kom. God het egter vir Petrus laat verstaan dat Jesus vir alle mense op aarde gesterf het. Daarom het Petrus en al die apostels rondgegaan om God se boodskap aan alle mense te verkondig. So moet ons ook vandag die goeie nuus van God se verlossing aan almal bring. Dit maak nie saak of iemand blank of nie blank, Griek of Italianer, ryk of arm is nie. Voor God is almal gelyk. Elke mens wat Jesus aanneem as sy verlosser, is 'n kind van God. Elkeen wat glo in God en op hom vertrou, sal die ewige lewe hê. Kom ons bid saam. Dankie Here dat U ook vir my as nietige mens aangeneem het as U kind. Amen.